En 'n hartlike goeiemôre vir jou van 'n effens kouerige Bloemfontein af. Ja, dis waar ons bevind en ons gaan van hier af verder vertrek, ek en Corrie. Bietjie daar na Rietpoort se kant toe, Rietbron. En nou ja, nou het ons eintlik bietjie verander van omgewing, né? Die veranderlike. En dit laat my dink aan die verhaal van Alexander die Grote. Daar verskyn voor hom 'n jong man wat geëiwol het, 'n deserter. En Alexander vra vir hom hierdie vraag. Hy sê, "What is your name, son?" En hy sê, "Alexander, sir." Hy sê, "Excuse me? What's your name?" "Alexander, sir." Hy sê, "Speak up. What's your name?" Hy sê, "Alexander, sir." Hy sê, "Wel, kom ek nou vir jou iets vertel. Rather change your attitude or change your name." So partykeer het ek en jy net bietjie die veranderlike nodig om dit wat binne in ons is te ontdek. Partykeer het ons net nodig om bietjie ons attitude te change om 'n sukses van dinge te maak. En ek wil hê jy moet hierdie naweek stormloop met 'n gesindheid van ek gaan 'n sukses daarvan maak, want ek het 'n attitude change gehad. Here, help ons om hierdie dag met 'n positiewe gesindheid aan te pak tot U lof en U eer. Amen. Jy moet 'n baie lekker dag hê. Bye bye.